Goeienaand dames en here. Heerlike dag vandag in Jeffreys Bay gewees. 'n Week en 'n bietjie van die midwinter af. En ons het warm gehad. Geloop met heerlike somersklere, sandale, kortbroek, T-shirt. Maar nou ja, dit is Jeffreys Bay se winterweer. En hoewel dit ook partykeer nogal kan koud raak, maar ja, ons is baie dankbaar vir ons weer. Ons het nie verskriklike uiterstes meeste van die tyd nie. Maar in elk geval, ek het vanaand vir u 'n ander stuk musiek gebring wat u waarskynlik ken. En dit is Chopin se Minute Wals. Nou moet nou nie mislei word deur die titel, die minute of die minuutwals nie. Hy word nie binne 'n minuut klaar gespeel nie. Maar dit is 'n baie vinnige stuk en relatief vlietend. Lieflike werk en hy stel nogal lekker tegniese eise aan 'n pianis. En ons gaan vanaand kyk of ek daarom die meeste van die nootjies kan raakvat. Maar in elk geval, een en ander oor die Chopin walse. Jy moet onthou, Chopin het heel wat korter klavierstukke gekomponeer en dit was natuurlik nou vir uitvoering in huise, in die sitkamers, soos ek vir u nou die aand gesê het, ook salonstukke en dan in die intimiteit van 'n vriendekring, huiskonserte. In elk geval nou, in die tyd wat Chopin sy walse begin komponeer het, was die Strauss familie, die drie broers Johann, ek kan nie alle twee se name nie onthou nie, maar die drie broers en natuurlik nou 'n hele paar ander Oostenrykse komponiste, was op die voorfront gewees van walsmusiek en natuurlik was dit uit en uit gekomponeer vir dansdoeleindes. So u kan u indink hoe wonderlik dit moes gewees het daar in Wenen en aan die koninklijke keiserlike hof en die pragtige rokke wat die dames gedra het en as hulle so sweep oor die vloer met hierdie lieflike walse van die Strauss broers. Maar Chopin se walse is nie gekomponeer om op te dans nie. So, dit is uitsluitlik instrumentaal vir konsertdoeleindes, as ek dit nou so kan noem. Hulle sê daar is ongeveer 37 walse van Chopin waarvan ons weet. Van die manuskripte het verlore geraak na sy dood in brande, so ons weet nie regtig hoeveel walse het hy gekomponeer nie. Baie van die musiek, sy walse is opgeteken in briewe en in geskrifte, maar ons het nie die bewyse van dit nie. So ons weet daar is meer as 37 walse gekomponeer en natuurlik verlede jaar is daar in 2024 is daar 'n kort walsie van Chopin ontdek en 'n jeugwerk. So daar is dan nou enetjie ekstra. Maar in elk geval, so ons gaan nou ek gaan nou vanaand vir u gou-gou die Chopin, die minute wals vir u speel. Net een en ander oor die minuutwals. Hy is in drie dele. So die eerste deel, die A-deel en die B-deel en die A-deel word herhaal daarna. Nou die A-deel bestaan, kan mens in twee verdeel. En hy begin basies so, u ken dit waarskynlik. Dis die eerste deel, die A se eerste deeltjie. Hier kom A se tweede deeltjie. Oké, goed. En dan kom die B-deel, en dis die B-deel. En dan gaan hy weer terug aan die einde daarvan. Dan kom ons. Ek gaan hom vir u speel. Ek sal my bes doen en ja, kom ons kyk wat word. Nou het ek daarom benoud geraak, hoor. Ek het gedink ek gaan dit nie klaar maak nie, maar in elk geval, so dit is nou min of meer daar, en soos altyd met musiek, jy moet maar altyd skaaf en skuur en skaaf en skuur, en altyd weer terug gaan ietsie nuuts ontdek, en altyd die lekker ervaar van, ek kan dit speel, of ek is amper daar, maar behalwe dit, die skoonheid van die musiek, wat in 'n mens se hart gaan lê. Ja. En ek hoop jy geniet die aand verder. Ek weet dit is baie laat, daar is van u wat naguile is, soos ek maar loop laat rond in die nag. En maar mag u 'n lekker nagrus hê. Goed gaan. Totsiens.